3 maanden geleden een video gemaakt over wat je kan doen wanneer het voelt alsof God ver van jou af is. Die video was baie gewild en daarom wil ik vandaag weer daarover gesels. Sommige gelowiges voel alsof hulle amper in die wildernis of woestyn is. Hulle voel alleen. Ander ervaar die een terugslag naar die ander, wat hulle ook laat voel of hulle alleen is. Dan is diegene wat nou al lang bid oor een spesifieke probleem, maar die antwoord kom nie. Voor hulle voel dit of God nie na hulle luister nie. Dan is daar ook diegene wat voel of die Here hulle heeltemal verlaat het. Hulle weet hy het beloof om het nie te doen nie, maar dis hoe hulle voel, verlate. Dalk voel jy ook so. Dalk voel jy dat elkeen van die dinge wat ek genoem het, jou verhaal vertel. Elia, een profeet van God in die Oud Testament, het ook gevoel asof God hom verlaat het. Dit het gebeur net na hy letterlik een bergkruin ervaring met God gehad het. Hy het 450 priesters van Baal uitgedag om te bewys dat hulle God regtig bestaan, maar hulle kon nie. God het toe op wonderbaarlike wyse sy mag en krag gewys en daardeur die priesters op die berg Karmel oorwin. Ons lees daarvan in 1 Konings 18. Na hierdie incident het koningin Isebel gedreig om Elia dood te maak in weerwraak op wat gebeur het. Elia het om boeglam geskrik en een depressie verval en vir sy lewe gevlug. Jy kan die hele verhaal in 1 Konings 19 gaan lees. As jy onlangs een deurbraak van God of een wonderlijke ervaring met hom gehad het, kan jy maar weet dat die duivel jou daarna gaan aanval, precies soos hy met Elia gemaakt het. Hy wil jou daarmee laat twyfel aan God en sy nabijheid en jou so ver kry om weg te kyk van God en wat hy vir jou gedoen het en focus op die probleme wat skielik in jou lewe ontstaan. Maar ek wil jou aanmoedig om nie te val vir sy leens nie, want is alles leens. Onthou dat enige verhouding hoogtepunte en laagtepunte het. En jou verhouding met God is ook so. Nou wonder jy dalk wat jy kan doen as het voel of God ver van jou af is. Hier is 'n paar idees. Nommer 1. Tyd met God. Wanneer het voel of God ver is, is het soms moeilik om lus te hê om tyd met hom te spandeer. Maar is 'n fout om jou stilte tyd af te skeep wanneer jy so voel. Houd dus aan om gereeld tyd met hom te spandeer, selfs al voel jy nie lus nie. Tyd met God is nodig vir jou geestelike gesondheid, as ook vir die gesondheid van jou verhouding met hom. Onthou wat Jesus in Johannes 15 vers 4a gesê het. Daar staan, bly in my, soos ek in julle. Hou net aan om stilte tyd te hou. Die gevoelens wat jy voorheen gehad het, toe jy tyd met God gespandeer het, sal wel weer terugkom. Nommer 2. Bly God vertrou. Wanneer het voel of God jou nie antwoord nie, is het belangrik om hom steeds te vertrou. Soms antwoord hy nie dadelijk nie, omdat hy jou geloof laat groei. Is jy gewillig om hom te vertrou en te wag op die antwoord, selfs al vat het langer vir die antwoord om te kom as wat jy gehoop het? Moenie moed opgee en jou geloof in God laat vaar nie. Onthou, om God te vertrou ten spyte van hoe dinge rondom jou lyk, is deel van geestelike oorlogvoering. So moenie die duiwel laat wen deur op te hou om God te vertrou nie. Nommer 3. Ondersoek jou hart. Partykeer voel God ver, omdat daar 'n geheime sonde in jou lewe is, wat tussen jou en hom kom. Wanneer jy voel hy is ver van jou af, maak 'n punt daarvan om jou hart en lewe te ondersoek, en te kyk of daar so 'n sonde is. As jy iets kry, bely dit teenoor die Here, en aanvaar sy vergifnis. Nommer 4. Glo dat God altyd by jou is. Daar is maar baie verse in die Bybel, waar God beloof om ons nooit te verlaat nie. Gebruik hierdie Bybelverse om jou te help om jou geloof te versterk, dat dit wel die waarheid is. Skryf elke dag die verse, of van die verse, in 'n joernaal of notaboek neer. Dink na oor wat jy geskryf het, en wat dit vir jou lewe beteken. Spreek die verse ook hardop oor jou lewe uit. Nommer 5. Daar's ander wat ook so voel. Laastens moet jy onthou dat jy nie die enigste gelowige is wat al ooit gevoel het, dat God ver is nie. Praat met ander gelowiges oor die kere wat hulle so gevoel het. Vra hulle hoe hulle dit hanteer het en wat hulle gedoen het om dit te oorkom. Laat hulle toe om jou te bemoedig met raad en wysheid uit die woord. Ek vertrou dat hierdie 5 dinge waaroor ons gesels het, jou gaan help wanneer dit voel of God ver van jou af is. En as jy nie nou so voel nie, maar jy weet van iemand wat wel so voel, reik uit na hom en deel hierdie video met hom. Ek plaas ook die skakel na die vorige video oor hierdie onderwerp in die beskrywingsblok hieronder. Baie seën vir jou, en mag die Here jou help om van die gevoel dat hy nie by jou is nie ontslae te raak. Mag jy elke dag sy teenwoordigheid meer en meer ervaar.